Okay, so kom ons praat 'n bietjie oor die laagwette, maar voor ons begin die laagwette is het belangrijk om eers die volgende definitie te verstaan. En onthou, ons gaan net, ek gaan net die laagwette hersien of net hulle neerskryf en dan vandaar gaan stoefen om het toe te pas. As jy belangstel in die bewyse van die wette, kan jy kyk in die handboek op bladsy 61. So, ja, so hierdie is jou kern van wat ons nou gaan doen. So eerstens, kom ons definieer ons exponentiële funksie, y gelyk aan a tot die mag x. As dit waar is, dan word die logaritmiese funksie gedefinieer soos volg. Dan is x gelyk aan log grondgetal a y. Hierdie y is nie 'n eksponent van a nie. Hierdie a is 'n grondgetal van die logaritmiese funksie. So hou dit in gedagte. Dit is nie tot die mag y daarsin nie. Dit werk nie so met 'n logfunksie nie. So ja. Kyk, so die eerste wet lyk soos volg. Indien jy log a tot die mag nee, is nie tot die mag nie, onthou m maal n het. So hierso het ons log grondgetal a m maal n. Dan kan ons hom uitbrei laat hy lyk soos volg. En hierdie is in lyn met die eksponentwet wat ons die eksponente by mekaar kan tel op, maar weer eens gaan nie nou daar ingaan nie. Ek wil net vir julle dit wys. So hierdie is die eerste wet wat jy kan toepas. Die tweede een is baie dieselfde. Log grondgetal a m gedeel deur n is gelyk aan log grondgetal a m minus log grondgetal a n, soos tweede wet. Dan die derde wet is 'n interessante een wat ons nogal baie gebruik en hierdie een is baie lekker. Dis nogal die satisfaksie is lekker as jy hom reg kry en weet hoe hy werk. So log grondgetal a van m tot die mag n. So nou het ons 'n eksponent hier. So hierdie n kan dan voor gaan staan. En dit word n maal log grondgetal a van m. Soos derde wet. En die vierde wet lyk soos volg. Log a m kan, en dis log grondgetal a, kan herskryf word as log grondgetal b van m gedeel deur log grondgetal b van a. Dit is belangrik om hier raak te sien. Ek het nou 'n ander grondgetal, 'n ander basis hier gaan kies. Hulle moet dieselfde wees, anders kan ons nie hierdie wet toepas nie. Onthou, al hierdie wette gaan heen en weer, is gelyk aan. So hierdie kant is gelyk, linkerkant gelyk regterkant en andersom, okay? Dan die volgende ding, dis nie 'n offisiële wet nie, maar is wel belangrik om te weet, want dit gaan jou lewe baie vergemaklik, is wanneer jy 'n log van 'n grondgetal het, soos a, en daardie getal is dieselfde, log grondgetal a van a, dit is gelyk aan 1. En hierdie is in lyn met daardie eksponentwet wat enigiets tot die mag 0 is gelyk aan 1. Dit is dieselfde, jy weet hulle werk hand in hand. Maar hierdie in jou toepassing is baie belangrik. So onthou hierdie ene, ons gaan hom baie gebruik. OK, nou gaan ons 'n bietjie kyk na 'n paar voorbeelde. So eerste voorbeeld is log grondgetal 3 van 3 maal 27. OK, en hy kan op 'n paar maniere gedoen word. Ek gaan hom sommer op al twee maniere doen, dan kan jy dit sien. En dan help dit jou om te verstaan.
So die eerste manier sal wees om hierdie getalle te vereenvoudig. 3 maal 27 is 81 en om te verstaan dat 81 is 3 to the mag 4 en dan pas ons daar die wet toe wat is die 4 kan voorin te bring en dan weet ons hierdie word 4 log grondgetal 3 van 3 en dis mos gelyk aan 1, so ons finale antwoord is 4. Ok, so dis die een manier om uit te werk, so, en hier is die tweede manier, jy kan enig een vat, hulle al te werk, ja goed. So, hierdie een is om dit te split hier al die eerste logwet te gebruik, so is log grondgetal 3 van 3 plus log grondgetal 3 van 27, hier is gelyk aan 1, hierdie word log grondgetal 3 van 3 to the mag 3, die 3 kan dan voorin toe gaan, dan word hierdie 1 plus 3 log grondgetal 3 van 3, wat ons nou 3 word, so die finale antwoord gaan eenvoudig net 4 wees. Dit is ons eerste voorbeeld, ons gaan na die tweede een toe. So die tweede voorbeeld is net 'n uitbreiding deur die wette te gebruik. So kom ons doen hom stap vir stap. Eerste stap sal wees om die gedeeldeer te gebruik en dan kan ons hom dadelik gaan skryf as log grondgetal b van k maal t minus log grondgetal b van n. En nou brei ons hierdie eerste term uit deur middel van ons heel eerste log wet. So dit word log grondgetal b van k plus log grondgetal b van t en onthou die laaste term is nog steeds daar log grondgetal b van n. En dit is die finale antwoord. Ok, ons gaan nog een voorbeeld doen, voorbeeld 3. En voor ons begin met hierdie voorbeeld wil ek graag net vir jou ietsie baie spesifiek uitwys. Julle sal sien in hierdie geval is daar geen grondgetal aangedui nie. Indien dit so is, dan is daar die grondgetal 10. Op jou sakrekenaar sal jy ook sien, daar is die een laagfunksie wat net is, net 'n laagknoppie. Daarie is aangeneem dat die grondgetal 10 is. Dan op van julle sakrekenaars die ander knoppie wat jy die ander basis kan insit. Maar in hierdie geval ons weet hierdie beteken eintlik die volgende. Log grondgetal 10 van 10000 gedeel deur 100. So hou daar in gedagte. OK, kom ons vat ons eerste stap. Ons vereenvoudig deur 10000 gedeel deur 100. So is log van 100. Onthou die 10 wat daar staan. Ons weet 100 is 10 kwadraat. Die 2 kan voor staan soos 2 log 10. En as ons in gedagte hou dat die basis die grondgetal 10 is en daardie 10 is, is dieselfde, so die antwoord is eenvoudig net 2. Zijn, sterkte met julle somme.